baie in met ons van hier af. Is een van die onsekerste tye in die moderne samelewing waarin ons onsself bevind. Ek dink ons sit by 'n kruispunt en ons weet nie waarheen ons moet gaan nie. Ons weet ons is op pad, maar ons weet nie in watter rigting om in te gaan nie. Want dit is so onseker. En as ek in hierdie rigting ingaan en op hierdie pad loop, gaan ek by die regte uitbestemming uitkom? Gaan ek baat vind op hierdie pad? Want almal van ons wil so graag hier in 2021, wanneer ons in 'n rigting ingaan, wil ons graag voorspoed hê, wil ons graag gesondheid hê, wil ons graag in vir ons eie lewe positiwiteit kweek, wil ons graag vir ons families sorg en seker weet dat hulle 'n toekoms het. Maar nog steeds is dit so onseker rondom ons. Ons weet nie of ons vorentoe of agtertoe gaan nie. Ons weet nie of ons beweeg nie. Maar al wat ons weet is, ons moet op 'n pad wees wat vir ons by die regte eindbestemming uitbring. Vir 2021, maar nie net vir 2021 nie, maar ook vir die toekoms. En daarom, vandag se boodskap wat ek aan jou wil bring, is dit so belangrik dat ons die regte pad sal kies, waar ons sal loop, sodat ons by die regte eindbestemmings in ons lewens kan uitkom. Salomo, wat 'n baie slim man was in die Bybel, en almal ken die storie hoe hy sy wysheid ontvang het van God af, omdat hy die regte besluite gemaak het. Skryf dan in Spreuke 4 vers 26 en 27 die volgende. Hy sê, merk jou pad vir jou duidelik af, dan sal jy seker wees waarheen jy gaan. Moenie links of regs van jou koers afwyk nie, bly weg van wat verkeerd is. Hy sê dan daarso, merk jou pad, met ander woorde, kies jou regte pad, kies die regte pad, wees verseker op watter pad jy is, en leef jouself in die tyd van toe Salomo hierdie gedeelte geskryf het. Daardie tyd het hulle nie voertuie gehad en vliegtuie en sulke dinge om te reis nie. Nee, hulle het meestal te voet gereis, maar wanneer jy nou 'n bietjie meer gehad het, het jy 'n donkie gehad of 'n perd of 'n kameel gehad om te reis. Maar die deesnee persoon van daardie tyd het bevoet gereis. So wanneer Salomo dan praat oor pad, het hulle duidelik verstaan waaroor hy skryf. En dan sê hy, merk hier pad, want jy sien, jy moet geweet het waartoe jou pad is, want jy kan nie sommer net blindelings geloop het, want hulle het kilometers vers geloop, en dan as hulle nie die regte pad gekies het, dan het hulle 'n wye draai geloop, of moet dan weer terugloop, of dit was uitmergelend vir hulle gewees. Dit was nie vir hulle maklik nie. En dan, op die paaie, was daar ook gevare, en ons ken die bekende storie wat Jesus vertel, van die man wat op die pad was, en dan die rowers aangeval was. So daar was gevare van rowers, daar was gevare van roofdiere. So daarom moes jy seker maak op watter pad jy gaan. En dan ken ons die gedeelte wat in Psalms is, wat hy sê, laat u lig die woord wees wat my op die pad lei. So met ander woorde, hulle moes ook op 'n manier lig gehad het, want hulle het dalk daar aan een gestap en in die nag ook in gestap, en dan het hulle lig nodig gehad om te sien waar hulle loop, want daar was klippe, daar was struikelblokke. So die pad wat ons stap, sal struikelblokke hê. Daar sal donker tye, donker oomblikke ook wees. Maar Salomo sê, kies die pad, merk die pad. Moenie links of regs afwyk van hierdie pad af nie. Hou jou koers, wees gefokus. Want dan sal jy by die regte eindbestemming uitkom. En as jy die eindbestemming het, sal jy dan weet waarheen jy op pad is.
Jy sal nie blindelings loop nie. En wat hy dan ook sê is, moenie van jou koers af wegbly nie, en moenie dit wat verkeerd is, aanhang nie. Bly weg van wat dit vir verkeerd is, sodat jy nie afdwaal van die eindbestemming, na die eindbestemming toe nie. Moenie afgelei word van dit wat rondom jou gebeur, wat jou kan van die pad af, van die koers afbring nie. So die belangrike boodskap wat hy dan vir ons hier sê is, wees gefokus waarna toe jy op pad is. Wees gefokus op watter pad jy stap, sodat jy by die eindbestemming kan kom. En juist in hierdie onsekere tyd, waar ons gesondheid, voorspoed, en mense wat vir ons omgee so belangrik is in hierdie tyd, moet ons gefokus wees, sodat daardie goed nie nagelaat of wegval in ons lewens nie. Maar waarheen moet ek op pad wees? Dis die groot vraag, want ons almal wil op pad wees en na 'n eindbestemming wat tot voordeel is van ons. Maar waarheen moet ek op pad wees? Is die groot vraag op ons lippe. Juis in hierdie onsekere tyd waarin ons nie weet waartoe ons op pad is nie, waartoe om te loop nie. Is my antwoord aan jou vandag. Die eindbestemming vir elke mens se lewe moet Jesus Christus wees. Maak nie saak hoe jy die pad aandurf nie. Maak nie saak met wie jy dit aandurf nie. Maak nie saak in watter tempo jy dit aandurf nie. Ons eindbestemming vir 2021 en vorentoe, juis in hierdie onsekere tyd waar ons nie weet of ons moet beweeg of ons moet stilstaan, of ons moet kyk nie, of ons moet iets doen nie, moet ons eindbestemming altyd Jesus Christus wees. Ons einddoel moet altyd Jesus Christus wees. Want enige iets anderste wat ons aanpak, enige iets wat tydelik is, gaan ons op die verkeerde plekke uitbring en dit gaan ons hele lewe vernietig. Is dit so belangrik dat ons fokus Jesus Christus sal wees en dit sal bly. Want soos wat die Salomo in die Spreuke skryf en hy sê hy, bly weg van die kwaad af, want die kwaad gaan jou fokus afbring van Jesus Christus af. Dit gaan maak dat jy heel verdwaal. Dit gaan maak dat rowe is en hoofde jou verslind. Maar wanneer jy val oor 'n klip, want dalk jy is in 'n tyd soos die wat dit donker is en jy val en jy struikel, staan op in die krag wat God vir jou gee en gaan aan. Bly gefokus na Jesus Christus toe. Is die belangrikste boodskap wat ek dink vir 2021 kan wees. Want ek dink enigiets anders om nou te praat oor die toekoms is nie belangrik genoeg om te weet dat Jesus Christus die enigste antwoord is in 'n tyd soos die nie. En daarom moet ons altyd gefokus bly en altyd vir die Here se krag vra om ons te help om ons oë gefesig te hou op hom. Ek wil afsluit en ek wil vir jou die volgende lees wat die Hebreërs skrywer skryf in Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Want onthou die prentjie van 'n pad. Nou kom en hy sê, hy het die prentjie van 'n wedloop. Hy sê, ons lewe is in 'n wedloop. En hy sê, met so 'n magtige skare toeskouers rondom ons, om ons in die wedloop van die geloof dop te hou, kom ons stoop alles af wat ons spoed kan vertraag. Vir al die sonde, onthou wat Spreuke ook sê, bly weg van die kwaad. Hy sê, nou vir al die sonde wat so maklike houvas op 'n mens kry,
Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê. Merk die pad. Ons oë vasgenaal op Jesus, die voorganger en volleinde van ons geloofswedloop. Hy het ter wille van die blydskap wat daarvoor vir hom gewag het, die kruis verduur. Ja, hy het homself deur die skande van die kruisdood nie laat afskrik nie. En nou sit hy op die ereplek langs God op die troon. Dink aan hom wat soveel vyandigheid van sondaar mense deurgestaan het, dan sal julle nie uitsaak en tou opgooi nie. Ek wil net hierdie highlight. Hy sê, hou ons jou oë vasgenaal op Jesus die voorganger en volleinde van ons geloofswedloop. En as ons dit doen, sal ons nie uitsak nie. So as jy gewonnen het vir 2021, waantoe, hou jou oë gevestig op Jesus Christus, sodat jy nie sal uitsak in die lewe nie. Want net soos wat Jesus sy oë gevestig gehou het, op die eindbestemming, moes hy deur kruis dood gaan, sê die teksvers. Maar hy het dit, daai kruis dood het nie sy fokus afgebring op dit wat hy moes doen nie. Moet ons soveel meer ons oë op hom hou, op Jesus Christus hou, sodat ons nie sal uitsaak nie, maar dat ons met blydskap die eindbestemming in Jesus Christus sal behaal. Ek wil jou aanmoedig vir 2021. Bly gefokus. Hou aan. En wanneer jy struikel, staan op. Bid tot God vir krag en genade, maar moenie ophou nie. Moenie jou fokus verloor nie. En as jy nog nie by Jesus Christus uitgekom het nie, dalk is jy op verkeerde paaie, dalk is jou fokus so verdeel dat dit jy nie hom sien nie. Kom by hom uit. Nou is die dag, nou is die uur, nou is die oomblik om totaal en al oor te gee aan Jesus Christus. Kom ons bid saam. Here, ek bid, ons weet nie wat die toekoms inhou nie. Nie as ons kyk na hierdie wêreld nie, en dit wat in hierdie wêreld gebeur nie. Maar daar is een sekerheid vir die toekoms, en dit is, as ons oog gevestig is op Jesus Christus, is ons eindbestemming verseker in Jesus Christus. Ek wil bid vandag vir elkeen, Here, dat U vir ons die krag en die genade sal gee, om te beweeg op die regte pad. Die regte pad te soek en vorentoe te beweeg, aan te gaan na Jesus Christus toe. Mag alles wat ons aanpak, alles wat ons doen, deur week wees, deur die geur van Jesus Christus in ons lewens. En ek sê vir baie dankie. Amen.